'n Familie roomys maak tradisie wat oor 5 Italiaanse generasies strek, het dit al die pad tot in Magaliesburg gemaak. Hulle versprei deesdae die soetpassie aan restaurante en mense in die omtrek. Ons het hulle mooi storie gaan hoor en natuurlik gaan proe. Miguel Belfi het sy oupa Grootjie Bortolo se familie gelato resep wat sover as 1882 terugdateer, saam met sy Duitse vrou Constance na Suid-Afrika gebring. In 1994 open hulle wat aanvanklik as La Veneziana bekend staan in Magaliesburg. En in 1999 word dit 'n volskaalse roomysfabriek. Miguel, vertel my van jou agtergrond. Waar kom jy vandaan? Okay. Ek is geboren in Nederland en my pa en sy broers van Italiaanse herkomst het 'n ysfabriek en restaurant gehad. Ek het eintlik nooit roomys wil maak nie. So ik heb toen besluit om hotelbestuurder te worden. En ik heb een aanbod gekregen van een ander oom van mij, wat hier in Sun City, de Palace en de Lost City opgemaakt heeft. En ik was een van die bestuurders bij die grote opening van dat hotel in Sun City. Okay, so dit is hoe jy in Suid-Afrika opgeëindig het. Ja. I actually was born in South Africa, and when I was 6, my parents went back to Germany. I did hotel school as well in Germany and wanted to actually come back and learn English. My English wasn't really good. I found work at the Palace, and that is where I actually met Miguel. Bij die hotelbestuur is maar baie harde werk. Ja. So is niet zo goed voor een familie te beginnen. Mijn pa had toen gezegd, waarom begin je niet een roomysfabriek in Zuid-Afrika? Ja. Toen heb ik gezegd, dat is een goed idee, maar ik wil hier blij. Toen heeft ons maar besluit om een roomysfabriek te beginnen. Okay. En mijn oom, de broer van mijn pa, heeft die roomysfabriek in Nederland toegemaakt. Dat was niemand wat in zijn voetstappen wil beginnen. Ja. En ik heb toen zijn oude fabriek gekregen. Van niet. Ja? En dan zijn containers opgezet, hier naartoe geskipt. En toen, dat was begin in 1994. So julle oorspronklike besigheid se naam was La Veneziana. La Veneziana, ja. Okay. Dat is die buurt waar mijn pa geboren is, in Italië, Venetië. Zo hadden die naam in 1882 hadden we beginnen in Duitsland. Ja. Ons was eigenlijk meubelmakers van herkomst. Ons had 6 maanden in die jaren in Italië had ons een meubelfabriek gehad. En dan in die zomer hadden we Duitsland toegegaan in die begin. Ja. Hadden we daar roomys salons opgezet. En toen hadden we van Duitsland naar Nederland toegegaan en daar is een roomysfabriek opgezet. In 2020, na die aanslagte van COVID en die Grendeltyd, neem Luca Belfi die tuig oor en herdoop die besigheid Bambini Ice Cream. Growing up, my parents were a lot in the business. We didn't have someone at home looking after us, so often my mom brought me with to work. Some of the staff that still work today were here when I was a child. All the years of growing up was all spent here, or helping, or pocket money, making extra money in the business was all made here. I wanted to be a part of the business in the whole picture, but I didn't want it to be like a hand-me-down. So I decided I'm going to study business. I got my business degree, and then while I was studying my business degree, I started working as a chef. So my dad sent me to local restaurants that used to buy from them, and then I would go work there for free just to learn how the food industry works. And then after a couple of years, I decided I'm going to come in the business, and then it stuck. I worked making the chocolate brownies, helping making the ice cream so that I could understand what the staff was. Wat beteken Bambini? So Bambini means children. So La Veneziana in the old days was a very complicated word for the South Africans to be able to pronounce. Yeah. So when I started, I said, let's simplify it. So we chose Bambini, considering the fact that every child of a Belfi became somewhere in the line into ice cream. So that's why we called it Bambini. Hoe sien jy jouself? So jy sê jy's 'n Italiaaner, 'n Duitser, 'n Suid-Afrikaner? A little bit of Italian, a little bit of German, English, and my fiance is obviously Afrikaans. So pavement special, a little bit of everything. Goed gekies, Luca. Goed gekies. Daar is tans byna 40 voltydse werknemers terwyl die fabriek aan meer as 1000 kliënte lewer. Boonop word die ganse besigheid met sonkrag bedryf. Julle maak nie net roomys of gelato nie. Daar's verskeie produkte.
Vertel my bietjie van die maakproses, want dit is letterlik van melk en eiers af. Ja, gelatos tot sorbets, tot brownies, tot wafels, tot malvapuddings. Ons maak daagliks versprodukte, En wie's tipies die kliënte? restaurante. En dan het ons huisvrouens of ons gesinnetjies by die huis wat ook aanlyn kan bestel. Jy moet baie vrieskaste wees. Hoeveel 1000 liter gemiddeld maak julle? 'n Dag of 'n week? Hier is rondom 25.000 liter se roomys wat gemaak word. Is dit Soos in 'n dag of 'n week? In 'n dag se tyd. Ja. Ja. Hierdie is 'n roomysproe, maar julle bied dit nie altyd aan nie. Dis nie 'n gereelde ding nie. Ja. Vertel my daarvan. Ons het eigenlijk iets gezocht waar ons die publiek kan tonen. Wat kan ons produceren, wat kan ons doen, hoe lijkt die goed. Ja. En dan beginnen met ice cream tastings. Ons probeert die mensen trek om een goede dag uit te hebben met die familie. Hier's hazelnut, Turkish delight, wat my gunsteling is. Hier's kauwgomgeur, hier's karamelgeur, hier's Turks vygeur. Ja, En spesiaal vir die groot mense is daar sorbet en roomys met alkohol in. ja, precies. Kinders mag hom nie proe nie. Hy's almal vir my. En wie hou nie van 'n goeie Italiaankies nie? Ja. Yummy. Wat is van die vreemdste versoeke wat julle al gehad het vir gere? Want julle maak gere op versoek. Ons maakt daar klein batches, 40 liters. En dan zet baie van macaroni, mac and cheese, Nee. en prawns en curry, Nee man. mango en chili. Ja, so ons doen wat die mensen zoeken van ons. Ja. En wat doen jy as jy sulke versoeke kry? Maak jy dit maar net? Proe jy dit? Ja, ons proe. Het is niet altijd zo lekker als wat ik denk, maar het is ook een beetje om anders te wees. So wat is die gewildste gere by julle? Julle topverkopers. Het is maar 90% vanilla. Wat is jou persoonlike gunsteling? Koffie, espresso ice cream. Lekker. Dis nie elke dag wat ek by die werk aan tequila drink nie, maar seker ook as ek dit eet. Want hier is 'n tequila sunrise vir mamma. Geniet het. Gaan. Wat beteken julle herkoms? Where you come from, you know, your roots en hierdie besigheid vir julle. Je komt iets, je is trots op wat je doet. Je hebt gezien hoe je eigen pa en je opa en oma dit gedaan heeft. En ik denk het is belangrijk dat je een beetje van die traditie houdt in je familieleven. Watse wilde wonderlike idees het jy vir nuwe gere? KFC ice cream. No. Try and do a McDonald's burger ice cream. So all the different, try and really get a lot of weird ideas into the different flavors and try and get people to really think, could that be in an ice cream? O, Gona Miguel, hold on to your seat. Ja, mijn pa zal in zijn graf omdraaien. Almal ken die passie en die toewyding van vurige rooibloed Italianers. En is daai eienskappe wat nie net 'n resep vir meer as 100 jaar bewaar het nie, maar wat ook weekliks vir duisende mense genot en geluk verskaf.